Welkom bij nog een bespreking van ons wekelijkse les samen met SSL. Ons kyk hierdie kwartaal na die boek van die psalms. En ons eerste les vir hierdie kwartaal is hoe om die psalms te lees. Ons geheue tekstvers vir hierdie week kry ons in Lukas 24 vers 44 en 45. Dit lees. Daarna sê hy vir hulle, dit is die betekenis van die woorde wat ek vir julle gesê het toe ek nog by julle was, namelijk dat alles vervul moet word wat in die wet van Moses en in die profete en psalms oor my geskrywe is. Toe open hy hulle verstand om die skrif te verstaan. Ek lees weer Lukas 24 vers 44 en 45 in die Nuwe Afrikaanse Bybel. Daarna sê hy vir hulle, dit is die betekenis van die woorde wat ek vir julle gesê het toe ek nog by julle was, namelijk dat alles vervul moet word wat in die wet van Moses en in die profete en psalms oor my geskrywe is. Toe open hy hulle verstand om die skrif te verstaan. Kom ons open met gebed. Dankie Hemelse Vader vir nog een geleentheid om hierdie lesse saam te studeer. Dis die begin van 'n nuwe jaar. Een nieuwe begin, Vader, mag ons ook weer opnuut ons verhouding met U hernie en elke dag nader en steeds nader aan U leef. Ons bid het in Jesus' naam. Amen. Maandag 1 januari, 'n kennismaking met die psalmdigter. 1 januari, 'n voorspoedige nieuwe jaar vir U. Mag hierdie jaar die een wees waar al jou drome mag bewaarheid word. Mag God jou seën en 2024 jou jaar van 'n wandel met God wees, wat sal hou tot Jesus kom. Kyk na die opskrif van vandag se les. 'N kennismaking met die psalmdigters. Ja, daar is meer as een skrywer van die boek psalms. Die seuns van Korag het 'n hele paar psalms geskryf, soos psalm 42, 44, 47, 49, 84 en 85 onder andere. Daar was ook ander skrywers soos Asaf, sommige van die Leviete, Heman die Esraïet en Etan die ook die Esraïet. En daar is ook 'n paar psalms wat koning Salomo geskryf het. En selfs Moses het ook 'n paar psalms geskryf, soos onder andere psalm 90. Natuurlik koning Dawid het die meerderheid van die psalms geskryf. Dit was koning Dawid wat die gesange van die psalms aan die volk voorgestel het. Hy word in 2 Samuel 23 vers 1 genoem, lieflike in die gesange van Israel. In die psalms sien ons die worstelinge waarmee mense 3000 jaar gelede geworstel het. En dit is verbasend hoe dit aanklank vind by ons vandag. Wanneer ons die psalms lees, is dit asof die gedagtes van ons harte geopenbaar word. En ons sê, ja, amen. Kyk, psalm 25 vers 1 tot 6. 'N psalm van Dawid. Tot U, o Here, hef ek my siel op. My God, op U vertrou ek. Laat my nie beskaam staan nie. Laat my vyande oor my nie juig nie. Ja, almal wat U verwag, sal nie beskaam staan nie. Hulle sal beskaam staan wat trouloos handel, sonder oorsaak. Here, maak my U weer bekend, leer my U paaie, lei my in U waarheid en leer my, want U is die God van my heil. U verwag ek die hele dag. Dink, Here, aan U barmhartigheid en U goedertierenhede, want die is van ewigheid af. Psalm 84 vers 1 tot 4. Vir die musiekleier op die getiet van die kinders van Korag, 'n psalm. Hoe lieflik is U wonings, o Here van die leerskare. My siel verlang, ja, smag na die voorhoewe van die Here. My hart en my vlees jubel tot die lewende God. Selfs vind die mossie 'n huis en die swaalkie 'n nes vir haar, waar sy haar kleintjies neerlê, naamlik U altare, Here van die leerskare, my koning en my God. Psalm 89 vers 1 en 2, 'n onderwysing van Etan die Esraïet.
Die grondtierende Here van die Here wil ek vir ewig besing. Ek wil u trou bekend maak met my mond van geslag tot geslag. Is dit nie prachtig nie? Ek wil net u aandag daarop vestig dat die lesboek nie die verse in die Afrikaanse Bybel in ag geneem het nie. Wat ek bedoel is, dat in die lesboek sal bijvoorbeeld sê vers 1, dan is het heel moontlik vers 2 in die Afrikaanse Bybel. So kyk net mooi, dit is gewoonlik 'n vers verder. As u nog nie die lesboek ontvang het nie, gaan kyk na die beskrywing van die video hieronder, en dan sal u die skakel vind, waar u die les in PDF vorm kan aflaai. Besoek ook gerus die ander skakels, wat ook hieronder geplaas is. Soms voel een mens mismoedig, verlate, en kan nie woorde kry om uiting te gee, oor hoe mens regtig voel nie. Kyk een bykie na hierdie volgende psalm, en let op hoe raak hierdie woorde is, wat 3000 jaar gelede geskryf is. Dis psalm 88, van vers 1, een lied, een psalm van die kinders van Korach, vir die musiekleier, op die wysie van Mahalat Leanot, een onderwysing van Heman, die Esratiet. Here, God van my heil, bedags roep ek, in die nacht is dit voor u. Laat my gebed voor u aangesig kom, neig u oor tot my smeking, want my siel is sat van teespoede, en my lewe raak aan die doodryk. Die psalms praat nie net van swaar kry en smeekgebede nie, maar praat ook van lofprysinge, en dat God daardie smeekgebede gehoor en daarin voorsien het. Soos die psalms pragtige getuienisse van mense wat op die Here gesteun het en beskerming by God gevind het. Wat 'n groot aansporing vir ons vandag om op God te steun en te vertrou. As jy eensaam voel of bang of stikkend, dalk voel jy dat God jou nie kan vergewe nie. Kry hoop deur die psalms en sien hoe God se hand nooit te kort is om uit te red nie. Dat God nooit 'n versla hart sal verwerp nie. Kom ons bid. Vader, u woord sê in Psalm 34 vers 19, die Here is naby die wat gebroken is van hart, en hy verlos die wat versla is van gees. U woord sê ook in Psalm 51 vers 19, die offers van God is 'n gebroken gees, een gebroken versla hart sal u, o God, nie verag nie. Ons kom na u toe, vandag, Here, met 'n versla hart. Ons is so ten volle bewus, dat ons nie die stryd kan oorwin nie. Maar u woord sê ook, in Psalm 34 vers 23, die Here verlos die siel van sy knegte, en almal wat by hom skuil, hoef nie te boet nie. Skep vir my 'n reine hart, o God, en gee op dit in die binneste van my, 'n vaste gees. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat julle saam ons ingeskakel vir vandag se les. Tot volgende keer. God se ryke seën.